Goeiemôre, ek hoop dit gaan goed met jou. Ag, julle, ek het so lekker naweek gehad. Ek het die voorreg gehad om van ons geestelike leiers by die skool te vat vir 'n kamp en ag, hulle net so 'n bietjie op te bou en hulle bietjie te teach en te leer van hoe mense verskil kan maak, en dit was so lekker. Ons het kerk gehou die hele naweek lank. Dit beteken nie ons het elke dag in die kerk gaan sit en geluister vir iemand om te preek nie. Nee, ons het met mekaar gesels. Ons het oor die Here gepraat. Ons het om 'n kampvuur gesit en gesing en die Here se naam groot gemaak. Ons het gesprekke in die swembad gehad van hoekom die doop belangrik is. Ons het so 'n amazing kerknaweek gehad en ons was vir 'n uur in die kerk ook gewees. Ek het die naweek net weer eens besef toe ek sien Vrydag aand se Passion in Pretoria en ek sien hoeveel mense daar is wat bereid is om op 'n Vrydag aand te gaan kerk hou. En toe ek sien die naweek met my jong mense van hoe opgewonde hulle raak as mens iets van die Here vir hulle leer, dat kerk wees is so belangrik. Om tussen mense te wees wat jy by kan kerk wees is net so belangrik vir ons. En ek beveel dit sterk aan dat jy deel kan wees van 'n kerkgemeenskap. Ek beveel dit sterk aan dat jy iewers op 'n Sondag 'n familie het by die kerk by wie jy kan gaan kuier, by wie jy kan gaan afpak, wie jy kan gaan bou en kan gaan stig. Maar elke dag is daar ook geleentheid vir kerk wees. Elke dag is daar geleentheid wat jy kan kerk hou in gesprekke. Is daar geleentheid waar jy mense kan leer van die Here, kan opbou in die manier wat jy optree, dat mense net kan sien dat jy's 'n veilige plek. Jy's 'n veilige plek en mense kan by jou kom kerk hou. Dis een van die vreemdste goed as mense vir my sê, ons moet nou kerk toe gaan om die Here se teenwoordigheid te gaan soek. En ek verstaan dit, daar's niks so verkeerd om dit so te sien nie. Maar die Here is alom teenwoordig. Die Here is oral. Daar waar jy vandag gaan beweeg, dis waar hy gaan wees. Daar waar jy nou is, dis waar hy is. Elke dag is 'n geleentheid vir ons om oral waar ons is, kerk te kan wees en kerk te kan hou. As jy nog nie by 'n gemeente aangesluit het nie, as jy nog nie 'n geestelike familie het nie, wil ek jou so in die begin van die jaar uitdaag. Raak betrokke by 'n kerk. Die Here beveel dit sterk aan dat jy tussen ander gelowiges is. En ek wil jou ook aanmoedig. Gebruik elke geleentheid om kerk te wyte te wees. In elke situasie wat jy is en dit wat jy doen, mag jy God se lig skyn. Ag, dit was so 'n lekker naweek van kerk. Ek hoop jy het 'n lekker dag.